Het julle al gewonder hoeveel kos dit om jou eie besigheid te begin? Jy het besigheidsplanne, die voorraad wat jy moet aanhou, die stoorplek of die huur wat jy moet betaal, die salarisse, al die ekstra uitgawes en maandelikse kostes wat daarbey saamgaan. En dit is presies hoekom ek 'n digitale besigheid begin het. Ek het nie al daai uitgawes nie. Ek het net een keer vir my program betaal en ek betaal nooit weer vir hom nie. Ek het nie voorraad wat ek moet aanhou nie. Ek het unlimited supply van voorraad sonder dat ek huur of voorraad moet koop, koerierkoste hoef te betaal ensovoorts ensovoorts. My program is deur 58 000 mense wêreldwyd getoets. So ek het nie eers 'n besigheidsplan nodig nie. So as julle ook belangstel aan so iets waar jy dadelik betaal word as jy 'n produk verkoop en jou kliënt kry dadelik sy produk sonder al daai ekstra onkostes, stuur hierso vir my in die comments "besigheid". Ek deel graag met jou al daai inligting.